welkom bij de eredienst uitzending van Middelburg Suid. Ek wil sommer ook vir jou uitnooi na ons naweek van die 27ste tot 29ste November. Dis ons Kerswees fees naweek. Ons begin al reeds vrijdag, so 4:00 se kant, op die kerkterrein met een mini bazaar waar daar lekker muziek en eetgoed en gesels en kuier en speletjies en alles gaan wees. En dan sondagochtend 9:00 het ons een gewone eredienst en dan sondagavond, die 29ste, vanaf 5:00 gaan ons op Laerskool CR Swartse A-veld wees en daar gaan ons lofprysing aan bring vir die Here doen. Ons vraag vir jou asseblief, bring een kombers, bring een mandjie, bring stoele, ons gaan sommer een heerlijke picknick hou. En as jy nie wil picknick hou, nie is jy ook welkom, kom een bykie later, die program begin so teen 6:30 vir 7:00 se kant. En dan as jy by die hek kom en jy onthou, bring sommer so 'n blikkie kos saam, ons wil baie graag die kos versprei. Ook saam met ons voedselbediening se kos wat ons reeds ingekry het en nog gaan inkry, dat ons dan ook vir mense wat behoeftig is, kan help met die verspreiding van die voedsel. Ek wil vra, voordat ons dan hier gaan saam lees, wil ek vra dat ons net saam bid. Dankie Hemelse Vader vir vanoggend. Dankie dat U genade vir ons gelei het om vanoggend daar in ons sitkamers, daar in ons kamers, by mekaar te kan wees en dat ek die voorreg het om saam met elkeen vir U te kan vra, Here, word verheerlik in ons saam wees vanoggend op hierdie wyse deur die tegnologie. Amen. Daar is so baie mense wat op hierdie stadium, as jy vir hulle sou vra rondom kerk wees, dan gaan ons verskillende antwoorde kry. En daar is soveel mense wat ook sê, weet jy, ek wil nie meer 'n Christen wees nie. Ek wil nie deel van die Christendom wees nie. So veel mense wat al hoe minder kerk toe gaan en allerhande verskonings het om die kerk toe te gaan nie. Want die kerk het kragtelose sout geword. Die kerk het 'n plek geword wat eintlik maar net 'n tradisie is. Ek weet nie. Ek wil hê jy moet vanoggend saam met my dink. Is kerk wees regtig nodig? Is dit regtig nodig dat ons in 'n erediens sit? Dat ons deel is van 'n gemeente? Kan ons nie maar net voortgaan soos wat ons in lockdown begin het om maar net in die gemak van ons sitkamer van die een kanaal na die volgende kanaal te gaan en op so 'n manier dan 'n erediens ervaring te hê nie? Is dit regtig nodig? En ek dink ons kan eerlik vanoggend vir mekaar sê dat die antwoord wat jy dalk het en die antwoord wat ek het, dalk antwoorde is wat iets te maak het met die nuwe vertaling van Lukas 15. Hoor hierdie gedeelte, jy ken ons die verhaal van Lukas 15, waar het gaan oor die twee seuns, die een wat by die huis gebly en die ander seun wat sy erflating vroeg by sy pa toe nou opgeëis het en hy daarna ver land toe gegaan het en het gaan verspil het tussen sy vriende en alles en later aan tussen die varke beland het. Jy weet mos daai verhaal. Nou ek wil hê jy moet luister na die nuwe vertaling. Ek lees dit vir jou. Toe die verlore seun uit die ver land teruggekom het, sien jy dit nou in jou geestesoog, het die pa hom net een kyk gegee, sy rug op hom gedraai, na die ouer broer gewys en vir sy werksmense gesê, maak gou, bring klere, die beste en trek dit vir hom aan, sit vir hom 'n ring aan sy vinger en trek vir hom skoene aan en bring die vetgemaakte kalf, slag hom en laat ons eet en feesvier. Dis 'n beloning vir al die jare van harde werk van hierdie seun van my, 'n blyk van erkenning vir dekades van toewyding. Hoor jy wat het ek nou gelees? As jy nie seker is nie, maar wat ek gelees het nie, is jy baie welkom om dalk net weer terug te gaan en net weer te luister. Jy weet, en daar is 'n dame wat sê, wat skryf op hierdie vertaling en sê, ja, maar dis hoe die story moet wees. Dis hoe die story moet wees. Toe die pa sien, die seun kom aan van ver af, na alles wat hy aan sy pa aangedoen het, dat sy pa sy rug gedraai het en gesê, die boetie wat al die pad by die huis was, hy verdien die beloning.
Want sy prestasie was dat hy altyd daar was. Daar wat naby sy pa was. En dit dra dan daartoe by dat hy eintlik verdien om die vetgemaakte kalf en die feestklere te kry. Maar nou moet ek vir jou sê, dit is nie die nuwe vertaling nie. Maar dit is die vertaling wat ons in die interpretatie wat ons leef. Hoewel Lukas 15 vir ons vertel van die genadige pa, en dan is daar een collega wat het so mooi verwoord het vroeëre jare om te sê dat hoe die Heere boer, hoe God boer met genade, hoe God absoluut op die uitkyk is vir die kind, en toe die kind op ver aankom, hardloop en om tegemoet gaan, en vir sy mense sê trek van feestelike klere aan, hierdie kind verdien niks daarvan nie. Is ons benadering in ons wêreld, en het is soos 'n trein wat vertrek het, en word al hoe vinniger en vinniger en vinniger, prestasie en teenprestasie, dit word hand aan hand gesien. Ek sal vir jou iets doen as daar vir my teenprestasie is. Ek sal vir jou iets gee as jy vir my teenprestasie kan gee. En as jy nie vir my teenprestasie kan gee nie, dan weet jy, dan gaan ek jou begin vermy. Dan gaan ek jou begin ignoreer. Want sien, die ding wat ons, waarmee ons worstel, die diepste van ons siel, diep, dieper as wat ons kan dink, is selfbelang. Ons is selfsugtig. Ek wil iets vir jou doen, maar ek wil iets in terugkry, en as jy nie vir my iets terug gaan gee nie, dan denk ek net nie, ons gaan nie aan nie meer nie. Want sien, sommige mense sal sê, ja nie, goed, ek hoor waar jy vandaan kom. Dit is waar, van Lukas 15. Maar, jyne, dit is waar van Romeine 5. Romeine 5, waar ons lees, en ek lees dit vir jou, ek lees dit vir jou. In Romeine 5 lees ons. In Romeine 5, daar staan. Hoe meer die sonde geword het, hoe oorvloediger het die genade geword. Dis die sommetjies wat die Here maak. Hoe meer sonde daar is, hoe meer genade is daar. En nou kan jy sê, ja, maar wacht, dit is een van die verse wat Paulus ook gesê het, hoorie, moet nou nie mors met die genade nie. Ja, dis die waarheid. Maar ek dink, ons kyk so daarteen vas, dat ons eie afleiding maak oor wat die Here vir ons sê. En dat ons verwag, dat wanneer ons met mense te doen en kry, die genade op ons van toepassing moet wees. Maar dat ons dit nie gaan uitleef te meer aan die mense nie. Daar was 'n diep, diep, diep krag wat die Here opgesluit het in ons, wat nog dieper is as hierdie selfbelang. En dit het te maak met die gedeelte wat die Here vir ons gee in Filippense 2. In Filippense 2 is ons ook 'n skriflesing vir vanoggend. Moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoor ag as homself. Julle moenie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. En dan, julle moet julle met eerbied en ontzag daarop toelê om as verloste mense te lewe. Dieselfde gesindheid moet in julle wees as wat daar in Jesus, ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou as iets waarin hy hom is vasklem nie. Maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem. Ek dink nie ons verstaan die impak wat die Here vir ons gee in ons verhoudings met mekaar, hoe jy of kan bydra tot mense se groei in sy diepste van sy siel, of hoe jy kan aftrek die groei wat in die siel kan plaasvind. Hoe kyk jy en ek na mense? Ons kyk na mense met prestasie, en in prestasie kan ons omtrent meet op elke moontlike terrein van die samelewing.
En as die mens dit nie vir my gee wat ek dan van daardie persoon verwag nie, dan word daardie persoon afgeskryf. En ek gaan vir jou vandag nou sommer net so uit my vuis uit, gaan ek en jy na voorbeelde kyk. As ek en jy kyk na die put waar Jesus die vrou by die put in Johannes 4 gaan besoek het. Sou jy met daardie Samaritaanse vrou 'n gesprek gehad het, sou jy daarna gesoek het op 'n verandering wat in haar lewe kan plaasvind, in haar siel kan plaasvind. Of sou jy dalk met haar in gesprek wou gaan, want dit kan dalk iets tot voordeel van jouself gestrek het. Hoeveel keer gebeur het, dat jy 'n goeie daad doen, of iets, 'n mooi woord spreek, met die verwagting, bewuslik of onbewuslik, dat jy iets daaruit sal kry. Die Here roep ons om in verhoudings met mekaar te staan. En Hebreërs 10 vers 25 sluit aan by hierdie gesindheid wat in Christus is, wat vir ons uitdaag. Wat vir ons uitdaag en vir ons sê, dat ons moet soek, in vers 25, laat ons na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Jy sien, maar ons doen dit. Hoe doen ons dit? Ons sal met mekaar so 'n bietjie oor die vingers tik en sê, maar jy moet dit doen, of nee, 'n kind van die Here praat nie so nie. Maar dit wat die Here van praat, wat ek en jy nou moet strewe, is presies wat in Lukas 15 gebeur het. Om iets diepers in hierdie mens raak te sien, 'n God geskape wese, en om die liefde van God onvoorwaardelik uit te leef teenoor hierdie persoon. En dis wat gebeur het. En daarom die gesindheid van hierdie man wat daarby sy pa gekom en sê, ek sal enige iets doen, ek mag net hier by pa wees. Maar nog voordat hy dit vir sy pa kon sê, is hy alreeds met gasvryheid en met liefde omhels. Die Here het ons as kerk geroep. Ons as gemeente geroep om onvoorwaardelike liefde uit te leef. Die gemeente bestaan ter wille van die wat nog nie daar is nie. Ons is deel van die liggaam van Christus. En ons is opgeroep deur die Here om met sy gesindheid wat binne in ons is, onvoorwaardelik uit te reik en in mense die potensiaal raak te sien wat God in hulle opgesluit het. Jy weet hoe dit voel as iemand vir jou aanmoedig en bemoedig. En dan praat ek nie net van gewone aanmoedig of gewone bemoedig van jy lyk mooi of hou so aan, jy werk so hard nie. Maar ek praat van 'n geestelike aanmoediging. Dis wat Hebreërs 10 vers 25 van praat. Dit is wat gebeur met die Lukas 15 verhaal. 'n geestelike aanmoediging, 'n visie wat jy in hierdie mens sien, die potensiaal wat in hom of haar opgesluit is, wat Christus opgesluit het in hom of haar. En daarom maak dit nie saak wat hierdie persoon se verlede is nie. Dit gaan oor wat die Here met sy verlede kan maak en wat die Here in hierdie mens nuut gemaak het. Elke mens se siel lewe. Gemeentes word opgeroep, gelowiges, navolgers van Jesus Christus word opgeroep om met baie fyn sensitiwiteit en aanvoeling met mense te werk. En om te soek na geleenthede. Goeie dade. Hierso staan eintlik in Hebreërs 10, as jy gaan kyk na die oorspronklike, dit is, jy moet hard dink aan maniere hoe ek mense kan aanmoedig om goeie dade te doen. Om vir daardie jong meisie te kan sê, die Here het 'n plan met jou lewe. Die Here gaan jou lewe gebruik, want dis die waarheid. Ons moet dit vir mekaar sê. Om vir mekaar te sê, jene, ek sien hoe die vrug van die Gees in jou is. En dan natuurlik met eerlikheid, nou geliefdes, ek moet vir jou sê, baie keer sê ons goed, maar ek wonder hoeveel keer bedoel ons dit regtig. En dan maak ons meer skade as wat ons mense help. Hierdie stikkende lewe het gemeentes nodig, waar veilige ruimtes is, waar mense kan groei. Waar jy nie, om soos die jong mense of die tieners se taal te gebruik, wat dit vir my so mooi sê, waar jy nie gejudge word nie. Gejudge in die opsig, dat jy moet
teenprestasies lever om onvoorwaardelijke gasvrijheid en liefde in die vrucht van die geest te kunnen ervaren. Nie. Natuurlijk werkt die Heere met elkeen van onze zonde. Maar die zonde het hy dier die genade het hy voor betaal. Hy het ons kom vry maak om als gemeentes en om als mensen naar mekaar toe uit te reik en om vir mekaar ruimte te skep. Om vir mekaar gasvryheid en liefde te gee. En nie heeltyd mekaar in hokke te plaas en te tag, omdat ek my eie idees het van wat de teenprestasie van een gelovige is nie. Want dan speel ons kerk, geliefdes, en kerk speel is een baie gevaarlike ding. Dis een baie gevaarlike ding. Mag Middelburg Suid gemeente. Gemeente wees wat so groei in volwassenheid, dat ons met Christus' gesindheid leef. En nie maar net is soos wat iemand het beskryf, soos die ou Adam, wat maar hier op die Titanic is. En ons probeer alles mooi blik poets. Die dek word gepoets en alles word gepoets. Maar in die tussentijd is die boot bezig om te sink. Jy en ek kan buitenste daadjies probeer doen. Een Christen tree so op en een Christen maak so. En een Christen doen nie dit nie. En iemand wat waarlik lief het, sê nie dit nie. Maar as ons werklik verstaan en die genade van die Here in geloof deur sy genade ontvang het en daarin vasthou, dan gaan ons nie meer ons eie belang en ons selfbelang vooropstel nie. Ons gaan betrokke wees in mense se lewens en ons wil die verskil in mense se lewens se siele wil ons sien gebeur sonder om vir hulle te loop en preek, draai of braai, maar om dit te leef. Om wierook te wees, om levende briewe te wees, om levende Bybel, lopende Bybels te wees, om Christusse gesindheid uit te leef, wat de wereld aan die brand steek. Kyk bietjie in Handelinge 2, kyk naar die eerste gemeente Antiochië, dis precies wat al gebeur het. Ons sê baie keer, ja, maar het kos een goed uitgedeel, nee, as ek en jy kan vreselike mooi goedjies doen, ons kan kos begin uitdeel, en ons kan vreselike mooi goedjies en Bybelstudies en goed hou, die kern van ons siel gaan oor, het jy al by daardie plek gekom, waar jy besef, hoe die Heere deur sy Heilige Gees vir jou bemoedig, en die kracht wat hy, deur sy Heilige Gees in jou plaas, om mense se lewens, sy kwaliteit te help verbeter op hulle geestelike pad saam met die Here, of om mense af te breek. Kom ons bemoedig mekaar. Kom ons dink hard. Kom ons dink hard aan maniere hoe ons mekaar kan bemoedig, sodat ons Lukas 15 se vaderbeeld kan uitleef en wees, en dat al hoe meer mense genesing in Christus sal ervaar, omdat ons 'n veilige ruimte skep vir mense. Mense wat tot verhaal kan kom saam met die Here. Mense wat kan ervaar deur die genade van die Here, soos ek en jy, in diep afhanklikheid van die Here, genesing. Ek wil vra dat ons nou saam bid. Dankie vir die verhouding waarin U met elkeen van ons staan. Ons bid, Here, help vir ons om op te hou met hierdie teenprestasies in ons geloofspad, om op te hou om mense seer te maak, en ons vra om vergifnis waar ons mense seer maak, Here, omdat ons ons eie idee het van die evangelie. Dankie, Here, vir U genade, en help vir ons om U gesindheid te leef. Help vir ons as gemeente ook om 'n veilige ruimte te wees, waar mense deur die Heilige Gees wat werk, Here, kan ervaar hoe U hulle genees. Dankie dat ons dit kan bid in diepe afhanklikheid van Jesus Christus, ons verlosser. Amen.